gehoor. Hulle soek nog, hulle dink hy kruip hier so weg. Obviously. Hier in land kan ons vergaan. Dan sal hulle dink alles gebeur hier so. Dorentjie sal maar by die charge office moet gaan sit. Pitlaas sê waar hulle hom hou. Dis al. Sê vir Hans, ek weet nie waar alles gaan opeindig nie. Dorentjie is in 'n toestand. En nou wil Leni nog geld ook vir haar hê. Vir die foon en vir Broer se bord ook nog. Ek meen, is dit nou nodig om iets te vra? Vir so 'n bietjie praat op die foon na die polisie toe. Wat verwag jy? Sy het nodig vir al die spit en polish. Ek het nou dag vir haar gesê, sy so aanhou vryf en polish. Dan vryf sy naderhand al die vanies van alles af. Vanies vat het nie, jy weet. Die polish vat het alles af. Sy maak van die môre tot die aand skoon. Wie sal as 'n mens te veel bad? Jy was al jou immunity af. Dan vat die kiemen jou sommer net so. Die wat sy so synig is. Ek gebruik nooit haar foon nie. As iemand my foon sal ek gaan. Maar ek gaan nie daar foon nie. Behalwe vir dood. Rinkie het laas nacht nie 'n oog toegemaak. Eerst daar slaap ons allemaal maar sleggerig. Tja, ek sien jou nou nou. Hy staan al die hele môre in Tatabyt. Wessel, kom help. Waar die kind is nie reg nie, Liana. Hy het 'n stamp op sy kop weg. Ek meen, dis net 'n genade dat hy nie 'n pampoen is nie. Ek weet wat ek doen, ma.